1 Korintiërs 11. Maar ek wil hê dat julle moet weet dat Christus die hoof is van elke man en die man die hoof van die vrou en God die hoof van Christus. Want 'n man moet die hoof nie bedek nie, omdat hy die beeld en heerlikheid van God is, maar die vrou is die heerlikheid van die man. Of leer ook die natuur selfs julle nie, dat as 'n man lang hare dra, dit vir hom 'n oneer is nie. Maar as 'n vrou lang hare dra, dit vir haar 'n eer is, omdat die lang hare vir haar gegee is as 'n bedekking. En nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê: Neem, eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete, met die woorde: Hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Wie dan op 'n onwaardige wyse hierdie brood eet of die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet en uit die beker drink. Want wie op onwaardige wyse eet en drink, eet en drink 'n oordeel oor homself, terwyl hy die liggaam van die Here nie onderskei nie. Daarom is daar onder julle baie swakkes en sieklikes en 'n aantal het ontslaap. Maar as ons geoordeel word, word ons deur die Here getuchtig, sodat ons nie saam met die wêreld veroordeel mag word nie.